Soms spuit en smeer jy te vergeefs die leerprodukte aan jou hare sonder om jou beoogde haarstyl te bemeester. Die geheim lê daarin om die korrekte stileerprodukte gebruik om jou spesifieke haartype te manipuleer vir jou spesifieke haarstyl. Kyk mooi. Hierdie is 'n maklike haarstyl, maar vir meer volume spuit Bernie so 10 spuite More Hair Volumizing Mist oor Hanlie se nat hare. Die More Hair Volumizing Mist sal uiteindelik elke haar tot 3 keer sy normale dikte laat uitswel tydens die droogblaasproses. As jou styl 'n prominente blokkuif het, blaas dit eers droog met 'n medium grootte ronde borsel voordat dit van self begin droog word volgens jou natuurlike haarlyn wat moontlik kroontjies mag hê. Die res van die hare maak jy effens met jou vingers droog. Om te sorg dat die bob net effens inkrol, blaas die klamppunte segment vir segment in met dieselfde borsel. As jou hare moet beweeg en baie moet blink, poleer jou finale styl deur so 2 spuite silk finishing spray oor jou hare te spuit. Dis mos hoe hare moet lyk.